Ons het 2023 aangepak met die doel voor oë om op 'n sterk fondasie voort te bou. Ons het regtig sterk klem daarop gelê om ons waardes uit te leef: respek, dankbaarheid en vertroue. 'N hernieuwde fokus word geplaas op verskaffersverhoudinge. Ons het ons kundigheid gedeel met produsente. Ons het voortgebou om data te versamel vir beter besluitneming op die plaas. Ons het ons operationele doeltreffendheid nog verder uitgebou. Ons besef dat gemak van inligting nodig is vir ons kliënte en ons het ook daarop gekonsentreer. Ons het aan nuwe maniere gedink om kennis met ons produsente te deel. Die jonger generasie is die landbouleiers van môre. Hulle het baie by ons geleer en ons by hulle. InteliGro se beeld is op 'n professionele wyse in verskeie areas uitgedra om ons handelsmerk nog verder te kan versterk. Betrokkenheid en sigbaarheid is iets wat ons ernstig hierdie jaar opgeneem het. Ons het deur alles, moeilike tye en uitdagings, as 'n span weerstaan. Bo alles waardeer ons ons spanlede. Ons mense is die boublokke van ons maatskappy. Wat lê voor vir 2024 vir ons as maatskappy? Ons sal aanhou om ons kliënt eerste te stel. Ons sal aanhou innoveer en verbeter in alles wat ons doen. Ons sal onomwonde verbind bly tot ons kernwaardes. Ons sal aanhou om 'n verskil op die plaas te maak. InteliGro. Kundigheid, besluitneming en resultate.